ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge, deel 8. Ek is professor Hannes Redinghuis van die Eerste Gemeente van Java Swaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente. So jy enige inligting nodig hê rondom die Bybelpakkette, boekpakkette, enige inligting, kontak pastorika my vrou 072-367-124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir dit wat ons mee besig is. Dankie vir hierdie voorreg om vanmôre saam te kan wees en die woord oop te breek stukkie vir stukkie. Ek wil bid, voed ons met die brood van die lewe, dat die brei tot die geopenbaarde waarheid kom, Vader. Die kerk wil dit nie weet nie, die kerke wil nie daarmee saamstap nie. Elkeen het sy eie agenda en sy goeders. Ek dank u, ons is by die woord, die geopenbaarde woord. Voed ons met die brood van die lewe. Ons bid dit in die mooi naam, Jafashua. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Hannes. Ek vertrou dat dit vir u 'n groot seën gaan wees. Ons is besig met Handelinge hoofstuk 2. Ons is nog steeds besig met die uitstorting van die Ruach HaKodesh en ek kyk nog steeds na Handelinge 2 vers 4. En dit sê en hulle is almal vervul met die Ruach HaKodesh en begin spreek in ander tale sodat die Ruach aan hulle gegee het om te spreek. En net voor ons op kamera gaan toe lê die Ruach het net op my hart en ek vra vir pastorika, bring net vir my my Bybel daardie studeerkamer uit. Want ek sit om ons nou en ek, want ek voel net dat die, ek wil met u so een of twee goed deel uit 1 Korinte. Ons gaan deur die boek Korintiërs werk later. Maar wat vir my belangrik is, as ek hierso sekere skrifte wil gebruik, wanneer ek met 'n onderwerp besig is, dan wil ek dit gebruik om vir die volle kapasiteit te gee van die inhoud van die woord. Halleluja. Want ou wil dalk oor 2 of 3 maande, oor 4 maande, 5 maande, as Vader die weer Sondag spaar, uit Korintiërs uitwerk. Wie sê ons kom ooit daar uit? Ons kan sterf in die tussentyd. Ek gaan met jou 'n bietjie lees. 1 Korinte 12, maak skryf af. 1 Korinte 12 vers 1. Ek gaan sit en ek het my Bybel hierso op my skoot. Nou hy so 'n bietjie gehavend. Hy's gehoor en ter, maar hy werk. Dis waarvoor hy daar is. Hy sit wel kyk hoe mooi lyk hy op die kas nie. Hy moet ingaan. Nou hy sê in 1 Korinte 12 oor die verskeidenheid van die geestelike gawes is die opskrif. Nou gaan ek met julle nou so 'n bietjie praat. Onthou ek het ons nou gepraat oor die spreek in vreemde tale en die profesie en die, kom ons kyk wat sê. En wat die geestelike gawes betref, broeders, en ek wil sê susters ook. So hy praat met die bruid, hy sê broeders, wil ek nie dat julle onkundig en plain Afrikaans stupid moet wees nie. Jy verstaan mos wat ek sê. Toe maar tannie druk my jou oor toe. Wat julle weet dat julle heidene was verlede tyd. Uitgevoer na stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Ons het die afgode gedien, ons het die sonde gedien. Nou ek het die voorreg gehad, ek het baie jong tot bekering gekom, so ek nie regtig die goed, maar weet die wêreld het 'n manier om met 'n ou man te werk, né? U weet waarvan ek praat. Vers 3. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die roog van Jaffa spreek. Jy moet jy mooi luister. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die roog van Jaffa, dis die Vader spreek, Jafashua 'n vervloeking noem nie. So jy kan nie eendag Jaffa verheerlik en dan Jafashua vervloek nie. Dis ook die Bybel sê, 'n fontein bring nie vars water en bitter water gelyktydig voort nie. Niemand kan sê dat Jafashua die meester is nie, behalwe deur die Ruach HaKodesh. Niemand kan sê dat Jafashua die meester is behalwe hoe? Deur die Ruach. Die Ruach dryf jou om die waarheid te praat. Nou moet ons kyk na vers 4.
Daar's wel 'n verskeidenheid van genadegawes. Maar dit is dieselfde roeg. Daar is wat? Maak 'n groot nota by vers 4. Genadegawes. Julle wat met highlighters werk in julle Bybels, onderstreep daar in rooi of iets genadegawes. Nou weet ek net nie hoekom het hierdie ouens genadegawes met 'n klein g nie. 'N Genadegawe, veral wanneer jy by die roeg is, moet sekerlik 'n hoofletter wees. Hy sê daar's wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde roeg. So hierdie genadegawes is nie die 9 gawes van die roeg nie. Ons gaan verder. Nou sê vir my sê prof, nou hoekom jy sulke nonsens praat? Wel, ek sê vir jou wat die Bybel sê. Kom ons kyk vers 8, vers 4 weer. Is daar's wel 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dis nie dieselfde, hy sê maar dit is dieselfde roeg, vers 5. En daar's 'n verskeidenheid van bedieninge. Daar's nou 'n tweede ding. Ons het genadegawes en nou het ons wat? Bedieninge. Daar's 'n verskeidenheid vers 5. Daar's 'n verskeidenheid van bedieninge en tog is dit dieselfde Jaffa ons Elohim. So hy werk so dit. Hy gee genadegawes en dan gee hy bedieninge. Dit was nie bedieninge. Ons kyk wat sê die woord. En daar is 'n verskeidenheid van werkinge. So ons is nou al by die derde eenskap. Die ouens praat van die 9 gawes van die Heilige Gees en praat in vreemde tale en maar hier's 'n klomp ander goed. Staan in 1 Korinte 12. Ek het vir julle gesê om dit te gaan lees en toe voel ek net die roeg sê ek moet dit vir jou bedien. En ek is net gehoorsaam, is al wat ek doen. Wat ek wil nie moeilikheid hê. Vers 4. So daar's wel verskeidenheid van genadegawes. Vers 5, verskeidenheid van bedieninge. Vers 6, verskeidenheid van werkinge. Luister wat sê hy. Vers 6, en tog is dit dieselfde Jaffa wat alles in almal werk. So ek kan enige van hierdie 3 goed hê, eienskappe hê van die roeg. Sonder om 'n taal te gepraat het. So nou sien, wat is dit? Vers 7. Maar aan elkeen word die openbaring van die roeg gegee met die oog op wat nuttig is. Wat doen die Vader? Hy bedien die liggaam met dit wat nodig is vir die liggaam. Hy sal vir geen liggaam 3 oë gee, een tussen jou oë nie, of een op jou naaltjie nie. Nee. Hy gee wat nuttig is vir die liggaam. Ja, van Joshua sê, hy is die hoof van die liggaam. Ons is die arms en die bene, ons funksioneer, maar hy is die hoof. Vers 7. Maar in elke word die openbaring, nou waar is hierdie ouens wat sê, gaan baar onder die boom. Maar hy sê, openbaring van die roeg gegee, met die oog op wat nuttig is. Hy gee openbarings. So ons het nou wat? Genadegawes, ons het werkinge, genadegawe, bedieninge, ons het werkinge, en ons het nommer 4, openbarings. Wat deur dieselfde roeg gegee word, sê hy, met die oog op wat nuttig is vir wie? Vir my. Weet jy wat? Jy staan nie vir jou kleinkind of jou kind wat daar sit en speel met 'n kan petrol, 'n boksie vuurtjies of 'n lighter gee nie. Sorry tannie, aansteker, mooi Afrikaans. Hoekom nie? Hy gaan hom beseer. Jy wil nie jou kind verbrand hê nie. Jy wil nie jou kleinkind verbrand hê nie. En dieselfde met die 9 gawes. Hy Vader Jehovah sal ons nie bedien met 'n gawe as ons onsself gaan verbrand deur 'n vuurtjie te trek nie. Nie 'n vuurtjie te trek nie, 'n vuurtjie te trek nie. Vers 7 sê maar aan elkeen word die openbaring van die roeg gegee met die oog op wat nuttig is. Vers 8. Want die een word deur die roeg, nou moet jy sê wat gebeur. Dis net jouself uit nie. So moenie sleg wees of sleg voel as jy nie kan tale praat nie. Of as jy nog nooit jou hand op 'n sieke gelê en hy gesond geword het nie. Of nog nooit 'n gees van onderskeiding gehad het nie. Of 'n woord van kennis of 'n profesie of 'n uitleg van 'n taal het. Moenie oor dit sleg voel nie.
Vader gee soos wat hy wil. Hy gaan nie laat jy jou verongeluk nie. En dit beteken nie dat die ou wat die 9 gawes het, is meer heiliger as die ou wat 1 gawe het of geen gawes het nie, maar hy het genade gawes. En hy het werking van kragte en hy het die onderskeiding en hy het hierso die onderskeiding. Verstaan wat ek sê? Die woord sê alles werk ten goede vir die koninkryk van Jahwe. Hy sê in vers 8, want die een word deur die roog 'n woord van wysheid gegee. Wysheid is een van die gawes. Nou ons is nou by die gawes. Vanaf vers 8 af. Want aan die een persoon word deur die roog die woord van wysheid gegee. En 'n ander 'n woord van kennis van wie dieselfde roog. Dis die ander roog, nie? En dan 'n ander weer geloof deur dieselfde roog. En 'n ander genadegawes van gesondmaking. Handoplegging tot genesing. Deur dieselfde roog. Dis almal dieselfde roog. En 'n ander het die werkinge van kragte. Ek het dit eendag gevra nou, wat is die werkinge van kragte? Dis wanneer jy ou sommer tot teen die grond was klap wat nie wat hoor nie. Dis die werkinge van kragte. Jy wil hoor nie dat hy hoor, dat hy voel. Nee, ek maak 'n grap, man. Daar is verskillende werkinge van kragte. En dit is nie hierdie nie of daai nie. Iemand het eendag gesê, hy sê as jy nie wil regkom, jy klap hom reg. Ou Piet op 'n stoel, ek sal nooit in my lewe vergeet nie. Hy het eendag my pa gesê op huis besoek. As jy nie wil gered word, jy klap hulle in die koninkryk in. En as jy hom doop, hou hom onder die water, dat jy nie uitkom daar nie. Dat jy nie weer kan fout maak nie. Nou dis maar Pinkster grappies. Right, so kom ons kom terug tot die ernstigheid. Ag jy sien, dit is tog mos wat bediening is. Om Jahwe te dien is om met so donkie gesig te loop, die 6 voet 4 gesig nie. Nee man, dis 'n leefwyse. Godsdienst is 'n leefwyse. Dit is nie iets wat jy aansit as jy kerk toe gaan nie. Jy so elke dag. Wanneer hy taxi op voor jou indraai. En 'n ander vers 10, en 'n ander werkinge van kragte, nou nie daai kragte nie. En 'n ander profesie en 'n ander onderskeiding van geeste. Onderskeiding van geeste is baie belangrik. Naam wat jy by 'n tweedehandse car shop instap, dat jy onderskeiding van geeste nodig. Ander andere allerhande tale. Nou kyk wat sê hy daarso. Ander allerhande tale. Nou die kerke los daai allerhande uit. Hulle sê 'n ander tale en 'n ander uitleg van tale. Dis nie tale nie. Hy sê allerhande tale. Wat sê daai? Allerhande tale. Kan jy 'n taal verstaan? When I speak to you, do you understand what I'm saying to you? Ja, natuurlik. Want jy moet nou Koloma hoen, haas my Koloma hoen. Ja, groei, as jy van ek al hoor kan verstaan jy my. Weet jy wat ek nou vir jou gesê? Dis Afrikaans, en so praat ons in allerhande tale. Hy sê, allerhande tale. Hy sê nie karaba, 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 karaba nie. Daar's allerhande tale en dan vind ek in die woord, ons kom by dit in die boek Handelinge, waarby Cornelius hulle ingetree het, 'n verrukking van sinne. Dis iets anders. Hier op die dag van Pinkster in Handelinge 2 vers 4, verstaan ek dat daar nie 'n verrukking van sinne was nie. Hoekom nie? Wel, hy sê hierso in vers 5, dis nou natuurlik in
in Handelinge 2 vers 5. Terwyl hy vir vers 4 sê, en as almal vervul met die Ruach HaKodesh en begin spreek in ander tale. Dit beteken nie karaba nie. Soos wat die Ruach aan hulle gegee het om te spreek, want luister na vers 5. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne, uit elke nasie wat onder die hemel is. So hierdie was godsdienstige Jode. Wat daar was, terwyl hierdie geweldige rukwind plaasgevind het. En toe vers 6, en toe hierdie geluid gekom het van die rukwind, het die menigtes van hierdie mense van Jerusalem saamgedrom, dis vers 6, en was in die war, hulle was verbaas. Want elkeen het gehoor hoe hulle, dis die apostels en daai 120 in die oppersaal, in hierdie ander ouens se eie taal met hulle gespreek het. Vers 7 sê, en hulle was verbaas, hierdie ouens hieronder, wat gestaan en luister het, hierdie manne uit Jerusalem uit, en hulle was allemaal verbaas en verwonderd, en sê vir mekaar, is allemaal wat daar bo in die oppersaal spreek, dan nie gelase of gelasiers nie? Vers 8, en hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal, waar ons gebore is, Panties en Medes, Elamite, inwoners van Mesopotamië, Judea, Kapasedoe, Pontius en Asie, Filippigie, Pamfilie, Egipte en die streke van Libië by Sirene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jood genome, Krete en Arabiere, ons hoor in ons eie taal oor die groot dade van Jaffa spreek. En hulle was allemaal verbaas en raadloos en sê vir die ander, wat kan dit toch wees? Halleluja! Het hulle gekarabba, rabba, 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 en toe praat iemand anders en hulle sê, so sê die Heere, die Heere sê nie dat hy dit bestaan, he. Hoor, die Heere het eers later ontstaan, in die 13e eeuw, Lord, wat Kyrios was, en Theos. So, kom ons kom terug. So, wat het gebeur? Hy sê hierso, wat hy vir ons sê, hulle het in allerhande tale gespreek. Hier in Handelinge sê hy vir ons, Handelinge 2, en toe die geluid gekom het, was hulle in vers 7 verwonder vir mekaar gesê, is allemaal wat daar spreek dan die Galasiërs nie, hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal, waarin ons gebore is, spreek. Ietsie om oor te dink. Morgenoggend gaan ek verder met 1 Korinthe 12, tesame met hierdie Handelinge 2 vers 7, gaan weer dit hanteer, want ek is nie klaar nie. Iets interessant, kom ons bid daaroor. Vader, seën dit in die naam van Yahshua. Maranatha, Yahshua kom weer, halleluja.